Eerskomende Sondag is dit 50 jaar gelede dat professor Chris Barnard, 'n boerling van die Karoo, Beaufort Wes, die eerste hartoorplanting in die wêreld gedoen het. Binne enkele ure het hy as 'n onbekende chirurg hier aan die suidpunt van Afrika wêreldberoemdheid verwerf. Hy en sy span het omtrent 9 jaar op diere geoefen voor hy op 3 Desember 1967 die jong Denise Derwel se hart in Louis Washkansky oorgeplant het. Ons gesels vanaand oor hierdie geskiedkundige gebeurtenis. Later in die program gesels ons met Dr. Gareth Edwards wat 'n skenkerhart ontvang het en Dr. Robert Kleinloog, 'n kardiotoraks chirurg. Maar eers gesels ek met Karel Nel, die akteur wat die rol van Chris Barnard speel in die fliek Hartstog, wat eersdaags bekendgestel word om die hartoorplanting te gedenk. Hallo Karel. Hi Kobus, baie dankie dat ek hier kan wees. Ek het nou so gesukkel met die uitsprake van al die vanne en jy gaan my help, want jy het nou die rol van Chris Barnard, ek gaan jou nou vertolk in die fliek, maar jy het nou baie vinnig aan hierdie rolprent geskiet. Ja. Vertel my gou van die proses, van dat jy die oproep gekry het om te, jy het nie geaudisie net, jy? Nee, ek het 'n WhatsApp, so baie geheimsinnige WhatsApp gekry wat gesê het, stuur asseblief my foto van jou sonder 'n baard. En toe stuur ek die foto deur en toe sê ek, wel, hier is my showreel ook somme, want toe weet ek nou, hier is iets aan die broei. En toe, ach, en toe is dit 'n baie vinnige proses. Ek dink hulle het, jy weet, 3 weke gehad om die teks en alles reg te kry en om dit op die 50 jaar herdenking in te kry. En toe het ons 2 weke geskiet en toe het hulle binne 3 weke dit geedit en alles by mekaar gesit en allemaal sê dit lyk great en dit is eintlik 'n reuse sukses, hoor ek. Ek ja, het niks maar, gesien nie so. Chris Barnard lê jou eintlik baie na in die hart. Jou pa wat ook 'n chirurg was, het hom geken. Ja, ja, so my pa was 'n vaskulêre chirurg. So dis vir my baie spesiaal om dit te kon gedoen het. My pa wou altyd gehad het eintlik 'n dokter wees, maar my punte was nooit goed genoeg om mediese skool in te kom nie. So toe nou, ek maar ek is 'n baie goeie akteur. Toe ek maar akteur geword en toe kon ek nou maak asof ek 'n dokter is vir 2 weke. Maar ja, so dis vir my 'n baie spesiale ervaring. Ek bedoel hierdie hele storie van wat gebeur het is so uiters spesiaal en uniek aan Suid-Afrika dat ja, dit is ongelooflik wat gebeur. Jy het vir Chris geken? Ja, hulle het ontmoet so in die kringe, mediese mense gaan ons saam na kongresse toe. So my pa was in die vaskulêre chirurg area, so hy het vir Chris 'n paar keer ontmoet. Nou as jy sê dis uniek aan Suid-Afrika, dan is daar sekerlik baie dinge aan hierdie storie wat jou geraak het. Maar kom ons bly dan nou by Suid-Afrika. Hoekom dink jy dis belangrik dat dit met ons gebeur het? Of dink jy dit was, baie mense dink dit was toevallig, maar dit is natuurlik nie wat dit was nie. Kyk, dis nie toevallig. Daar is baie toeval wat gebeur het. Ek bedoel die feit dat ons wet gesê het dat as 2 dokters jou brein dood verklaar, is jy brein dood. So jy hoef nie jou, in Amerika en al die ander lande moet jou hart gaan staan het, jy moes letterlik dood gegaan het voordat hulle dit sou kon doen. So hulle kon nooit die hartoortplanting daar aanvanklik gedoen het nie. So ons is die enigste land in die wêreld wat die wet gehad het dat as 2 dokters jou brein dood verklaar, dan is jy volgens wet dood. En toe kon hulle die hart uithaal voor, jy weet, hulle kon haar begin oopsny voordat hulle die hart hoef te gestop het. En dit is wat dit uniek gemaak het aan Suid-Afrika. En toe mettertyd het al die ander lande daai selfde wet oorgeneem sodat hulle dit ook kon gedoen het aan die pasiënt. Ja, ek het die huisgenoot artikel gelees wat verskyn het in 1967 en dit het nogal geëindig met die groot vraag is nou wanneer is jy dood? Ja. So dit lyk my daai etiese kwessie het nogal, jy weet, baie ontwikkel. Ja, ek dink vandag is dit heeltemal anders. Ek dink daai tyd omdat dit nou so half onbeproef was en ongekend was, was dit heeltemal anders. En toe hulle sien, ek bedoel Louis Washkansky het 18 dae geleef, so dit was nou nie totaal en al suksesvol nie, maar die hartoorplanting was suksesvol. Wat met Louis Washkansky gebeur het, is die nasorg was problematies. So hy het rejection gehad, hulle het gesukkel om, hulle het nie geweet of dit die hart is wat reject nie en of hy 'n infeksie gekry het in sy longe nie. So dit was waar maar beproewing daai tyd gewees. En toe die tweede ou, dink ek, het 680 dae gelewe. Die derde persoon het 700 en iets gelewe. Die vierde persoon het 21 jaar bygekry. En ek bedoel, ja, dis ongelooflik. Ek gaan nou met Dr. Kleinloog daaroor gesels. Ek wil vinnig by jou hoor, wat was vir jou romanties aan die storie van Chris Barnard? Ja, die romanties, kyk, vir my die hart in die storie lê by Denise se pa, wat, ek bedoel, hy het nou net sy vrou verloor, hy's nou net gesê sy dogter is brein dood, daar's niks wat hulle vir haar kan doen nie. En die feit dat hulle na hom toe gegaan het, gevra het, kan ons haar hart uitsny en
in iemand anders te gaan sit om vir hulle lewe te gee. Is dit, dit is waar die hart en die regte romantisisme daarvan vir my lê, is dat hy die moed gehad het om te sê, sy dogter is so lief vir lewe en so lief vir mense. En ek bedoel, op 'n stadium lees hy ook 'n boek wat gaan oor liefde en die hart en wat die emosie van die hart bring, dat hy gesê het, ja, ek is bereid om, ek het nou net my vrou verloor, ek het nou net my kind verloor en gee iemand anders ter lewe en dit is wat vir my dit ongelooflik mooi maak. En die fliek gaan natuurlik baie van hierdie mense vrae uitbeeld. Ja, so die fliek het drie aspekte. Dit het nou die aardoortplanting, Chris Barnard en sy span se storie en dan Denise se storie en die Waskanski se storie, want hulle het ook 'n hele, ek bedoel, Louis het op sterwe gelê. Hy was hierdie jovial, jolly man gewees wat, jy weet, hy wou net leef en het hy die kans gehad. Hy het iemand vir hom gesê, hoorie, ons kan actually iets vir jou doen. En om te sien hoe, as jy die boek lees, dis ongelooflik, die boek gaan in baie, baie detail, as jy ooit die boek in die hande kan kry, lees dit. Die boek gaan baie detail in oor hom ook, en hy is 'n ongelooflike karakter gewees, om te gesien het, Russell selwe deerspeel om in die flik. Ja, het gesien. Dit is fantastisch om hom weer te sien. Ja, hy is ongelooflik. En Louis se vrou, sy was ook nogal 'n sterk karakter, nee? Ja, sy was baie sterk. Ek bedoel, jy moet sterk wees om deur hierdie te gaan, om iets wat nog nooit gedoen is, te gaan, okay, my man gaan dit nou doen, en ek kan nie dink hoe 'n mens dit met dit moet cope nie. Dit is 'n baie unieke omstandighede waarin daai mense geplaas is en hoe goed almal saam met dit gewerk het. Dis ongelooflik. Dankie Karel, dis om lekker om te dink hierdie 50 jaar herdenking. Jy weet, noop ons nou om uiteindelik na hierdie mense detail te kyk wat 'n mens nogal gemis het. Ja, jy weet, en soos wat ons vroeër gepraat het, dit gaan oor die lewe en jy weet, dit is belangrik dat ons almal besef hoe kosbaar dit is en hoe kosbaar dit is om dat ons iets vir ander mense kan gee. Soos jy weet, soos orgaanskenking is, ek dink hierdie proses het my, ek het nooit aan orgaanskenking in my lewe regtig gedink nie, tot ek deur hierdie proses gegaan het en ek is nou orgaanskenker geword. Dit is baie eenvoudig om te doen. Gaan op die website sign in en hulle stuur vir jou al die besonderhede wat jy nodig het, maar jy weet, in die fliek is daar 'n line waar hulle sê Chris Barnard, ek sou 'n wonderlike dood kon sterf as ek geweet het dat as gevolg van my dood iemand anders ter die lewe kon behou. En dit is 'n geskenk wat jy aan iemand anders kan gee wat jy nooit sal terugkry nie. Dis ongelooflik. Dankie, ons gaan later vir julle die adres gee vir die webtuiste. Ek dink na vanaand gaan jy definitief oorweeg om 'n orgaanskenker te word. Bly ingeskakel, ons is net hierna terug.